Timer on. Timer on, let's go. Ek het geweet hierdie dag gaan kom. Ek dink omdat ek so of nog hulle deur 'n traumatiese event was toe ek so 4, 5 was, is daar vagueness voor dit. Partykeer is elke liedjie so half like, het ek al 'n liedjie geskryf? Hoekom, wat gaan hier aan? Die klassieke gitaarles waar jou voetjie op die, dit lyk soos 'n polio voetjie amper. So 'n stand dingetjie Maar en dan dan moet jy rus jy net, die klassieke gitaar mos nou. Dit is die Truman Show. Waar is die kamera? Leon! Classic. Gaan vind jou vlerke. Baie keer is ek like soos like, you've got nothing to show for it. Dat ek raai dat ons in 'n garage gesit en weed gerook en wyn gedrink en 'n album geskryf. En toe gaan record einde 2007. Oh, nou is ek maar gepraat. Timer on. Timer on, let's go. How's it, Ladu? Hey, lekker en jy, man. Lekker dat jy hier by ons kom kuier het. Baie dankie dat ek hier kan wees. Origins White Couches. Origins. Oeh, Back to the beginning. the originals. Kan jy vir my sê wat is jou earliest childhood memory? Kan jy iets recall? Oef, ja. Heel wat, maar ag, ek dink omdat ek so of nog hulle deur 'n traumatiese event was toe ek so 4, 5 was, is daar vagueness voor dit. Ek het 'n halfe epileptiese aanval gehad toe ek so 4, 5 was en ja, ons begin sommer heavy hier. Ja, sorry. Nou segue. Dive in. Ah. So ek het 'n epileptiese aanval gehad toe ek so 5 jaar oud was en ja, basically toe ek eers 'n tiener was uitgevind het dat ek geflatline het in die hospitaal, wat my ma my toe vertel. So interestingly enough, maar en ek dink van daar was dit net nogal baie memories van vir toetse gaan en sulke goed, soos elektrodes in jou om jou breinaktiwiteit te meet en pilletjies om te vat en so. Ek dink ek het nogal daai images is nogal vasgenail, die angs van pilletjie, pilletjie. Ja, that's a lot on a fucking 4-year-old. Ja, ek dink ek het dit nogal soos weggebêre vir baie lank. Tot so seker so ek is so 10 jaar terug toe het ek like van al die sielkundiges by wie ek nou al was, het ek nog nooit dit gemention. Ek sê like, wat? Ek dink is so 'n crucial ding seker in jou development. So. So ja, dis seker maar my earliest, as ek dink, want ek seker maar omdat dit so 'n redelike divot was in my development, het ek seker maar daar vasgehak. As ek seker nou gaan mooi dink, dan sal daar pockets wees voor dit, maar Ja, ek is altyd fascinated oor mense wat memories het van voor 3 of dan is ek soos ek dink my eerste een was Ja, nou, hoeveel 4, keer het jy 5. nou al hierdie memory vertel? Because it changes every time. Yes. You fill in the gaps for yourself. Ja, en dis ek weet of jy weet nie, maar ek het dink ek het gelees het sê die memory is nie noodwendig factual nie. Dit is gebaseer op emosie. Absoluut. So jy onthou. So wat jy onthou is nie noodwendig. Nee, exactly. Ek dink ook dit het 'n manier van vertelwyse aan dit ook, because ek het op 'n stadium 'n line geskryf like, memories change every time it's told type of thing. Want ek dink dit Ja, ek dink dit was 'n evolution aan jou memories van hoe meer jy dit deel, amper like the more you fill in gaps and the more you almost believe those gaps which might not be factual of what really happened. Ja, want dis soos die En dis my memory, ek kan daarmee doen wat ek wil. Ja. En I mean, as jy jouself daai hele tyd daai storie vertel, dan eventually dan glo jy dit. Ja, ek dink like nie opsetlik nie, maar ek dink it's bound to happen dat jy seker nou maar of net gaan like soos nee, maar ek sweer daar was 'n valk wat op my kop gesit het toe sulke kak. So nee, dit was 'n duif wat letterlik op my skouer gekak. Cool. En soos is daar kan jy onthou like hoe musiek jou gevind het of My pa was predikant geweest by die NG Kerk Welgemoed, net hier oor die berg. Ja, so ek het maar daar groot geword en in die kerk is dit mos maar musiek. My ma is baie musikaal en so van kleins af kan ek ook onthou hoe sy my langs die piano gesit het en laat sing het en sulke goed en I guess maar in die kerk het sy my geleer harmonize en sulke goeie saam met die koor, stafkoor en laerskool gesing. So I guess it was part of it. Sy het so half maar daar was blokfluitlesse en daar was 'n klavier in die pastorie en 'n ou nylon snaargitaar which I eventually got hold of en Kan jy nog steeds blokfluit speel? Nee, ek dink ek kon ooit regtig. Daai memories. Ek dink daai gaan nie beter raak nie. Die blokfluit is fine. Ja. Sorry, sound. So hoe oud was jy toe jy al van die kerk begin sing het en goed? Nee, ek hoe vroeg vroeg jy dit ek kan kan onthou. Seker nie toe ek epileptiese aanval gehad het. Ja, 'n tune gesing. So nee, dit was maar half deel van ons lewens. My pa is nie vreeslik musikaal nie, so maar my ma het dit nogal gelei en ek dink met daai sort of religious So voorsang en sulke goeders wees. Voorsang en psalms en koor en by die orgel. I mean, ons as kids het free rein gehad om in die kerk rond te neuk terwyl my pa so rehearse, basically. So ons kon onder die stoele deurkruip en daar by die orgel gaan rond tos en lê en goed. So dit was nog 'n cool space, maar ek dink dit was maar waar die musiek begin het. Kerkspaces is nogal cool. Ja, So jy al wil is free daar rein niemand kry. in is. As dit 'n leë kerkspace is, it's pretty eerie. En as jy 'n kid is, jou imagination, al is al die ligte is anders, dit is tog al donker, jy's daar onder deur. Jy kan wegkruip, jy speel wegkruip onder die seats deur en goed so. Ek en my broer Gaan het nogal moeders daar- kwam en Daar was 'n spasie waar ons kon deur agter die pulpit, waar 'n spasie wat jy net so kon deur jou borsbeen het so goed. Maar dan is jy in en dan is daar 'n hoë leer wat tot by die toring se dak uitgekom het. So, ja, ek kon nie ooit opklouter tot Waar die klok is. Ek dink dit was toe al Oh, is net nie official, ek dink toe was dit al nie 'n gelyn nie. Opvind. Tape recorder. O. Play vir die klok, vir Regtig? die speakers, ja. Oh, wow. Was toe speakers gewees. Okay. Ek onthou ons Kakspeakers. kerk was daar 'n oomie wat nog gaan tou trek. Ja, nee, ek dink nie daai kerk is so oud nie. Dis seker die 1800ste kerk. Maar anyway, ja, dit en toe my beste chommie wat in daai straat van die kerk, Diasstraat, my beste chommie het Teter Blanche se pa was 'n heavy music buff, en hy het my toe blootgestel aan proper classic rock en stuff. So toe van daar af toe. Wat se Ag, like hy het soos bootlegs van Tom Waits en Tom Petty en Bob Dylan. Hy was 'n groot Dylan fan. Cool. En hy het sulke ou like Woodstock shirts gehad en stuff. So hulle het nogal 'n groot vinyl collection gehad en tapes en hulle was nogal passionate daaroor dat hulle soos, ons het net hierdie bootleg tape. Kom ons gaan sit in die kar en luister dit, want dit klink beter in die kar. Gaan sit ons in die garage met die tape en luister hierdie bootleg van Neil Young of whatever. En dit was nogal net 'n cool. Toe is ek like, alright, let's take the guitar and start noodling. En so het jy lesse gehad, training, of het jy maar meer Ek is soos maar, ja, kak as dit kom by sulke goed. So my ma het my probeer so vir die klassieke gitaarles oomblik gehad waar jou voetjie op die, dit lyk soos 'n polio voetjie amper. Want jy het so stand dingetjie Maar en dan moet dan jy nou- rus jy net, die klassieke gitaar mos nou so soos daai klein Noord-Koreaanse kindertjies wat dan was so jangle. En toe was dit sulke regtig weird fucking songs soos like Leon Schuster stuff wat en regtig Classic lekker soos, fires. As jy jonk is, maar sulke, ja, maar net sulke like, daar was definitief 'n Schuster, maar dan was daar ander goed, dit was soos net lame goed vir 'n aspiring young wat nou dis into vir classic rock gekom het op 11, 12. Neil Young en Bob Dylan, nie juffroukie. Kak is en like, nou is hierdie reels en Ja. what's this about? So nee, dit het ek dink twee lesse gelas. Toe is ek like, sorry. En toe het ek maar net my eie roete gevat, maar van ja, gesit by die radio en toe is dit nog tape decks, kon die Barney Simon Show play and record druk en so local tunes discover. Kon dan om my pa te bewys ek vat dit ernstig op, het ek die heel eerste Foo Fighters album het ek so op die nylons string het ek at least het ek 'n paar riffs vir hom gejam en goeders dat hy gaan like, okay, cool. Ons kan nou vir jou met jou spaargeld 'n ja, 'n electric kry. Ah, nice. Yes, that's awesome. Ja, Sorry, ek discover hierdie goeders nou. Nee, that's why we here. Gegaan, ja. Ek was ook nog oud genoeg of is jonk genoeg, wat oud genoeg om die tape Daar het jy soos wag vir daai song om op te kom op die radio. Ek is so bly ons is op. So bly ons is deur dit. Man, dit was so cool, tangible relationship met dit, en dit was heilig en oortyp van die een na die ander. Ek bedoel, dit was die eerste ding wat ek met my spaargeld gekry het was. Toe was dit 'n Aiwa, maar toe is dit nou 'n 5 disc player. O, yes. Met die C, want toe CD's nou finally in, ek was seker so 13, 14 se kant en dan het jy die twee tape decks gehad. So jy kon selfs die CD's tape. En dan kon jy die tape maak jy na tape mixtapes. toe. Ek het dit gestaan. It's magical, man. Ek is so bly ek het daai relationship met musiek of met daai Ja, want alles was nie net so ervaring gehad. fucking instant nie. Totally. Soos- Ag, it just sucked the romance out of it. En Weet omdat soos- dit ook like fragile was en die quality was altyd 'n bietjie this and that. En CD's kan krap en dan sit soos Ja. Die boekie het geskeur, baie Yes, boekies. Dude, en dis was die enigste of imagery wat jy, as jy nie kon Kerrang magazines of whatever kry van oorsee af wat 6 maande oud is of iets, het jy nie regtig idee gehad hoe die bands lyk of wat nie. Jy het maar die thumbnail of die whatever the design was gehad van die boekie en die lyrics. And you listen to the thing and that was Ja, dit was it. ja. Dis nie soos, "Hey julle, ons eet vandag omelette met kak in nie." Ja. Ja, dit is baie keer dat ek agterkom het so kind was is van die musiek, dan kan jy lekker altyd hoor wat hulle, of jy dink jy hoor wat hulle sê. Interpretation, En dan, so ja. dan was hy boekie, dan lees jy die lyric, jy sê, "Ah, fuck, dis Ja, dis ek wat tog hulle is hey, en dan is dit eintlik. Of as jy partykeer disappointed, dan like soos, "Oh, ek het regtig gehoop dis nie." Ja. Nee, maar ek is seker hy sê iets anders hier. Is. Ja, ek is bly ons is deur daai era, I mean, because that's gone. I don't think that, ek dink die nuwe generasie het somehow 'n heavier relationship met vinyls gekry, ek weet die soos ek sê, die tangible and fragile ding van like handle with care en luister die ding deur en sulke goed. I think it is trying to make a comeback, to get some meaning out of it again. Maar ek is so bly ons is deur daai fase. Ja, apparently is dit soos iPods. En die mystery, man. Kom Dit was ons so wel terug. Alles was so mysterious. Yes, Ek maar het nie committers. niks geweet regtig van die bands af of die artists af nie. Jy het maar net so of Dit was deel deur van random goed inligting gekry en Ja, deel van die en hierdie fantasy en die sacred product. appeal. Ja. Was soos Ja, en jou verhouding met die artist is die musiek. Dis nie die noodwendig die image. I mean, obviously het dit, as dit image ook, as dit nou net, maar dan sit net photoshoots en goed, dis nie like Ja, very like of hier en daar stylized. as jy 'n performance kon sien van die 99 Woodstock of wat daai. Yes. Ja, dat is nie in die mense se voorkamer. Ja, nee. Anyway, interesting times. So laerskool in Welgemoed Laer. Ah, okay. Ook hier oor kan nie meer, ja. En daar het jy Eisteddfod daai goed gedoen? Ja. Okay, lekker. Ja. Maar ja. Eervolle vermeld. Okay. So, ja. Good enough. En het jy musiek gedoen of Ek maar het maar gediggie, koor gesing en gediggietjies en prosa, prosaatjies. Soos ek sê, monoloog? was maar altyd 'n bietjie head elsewhere, maar het die goedjies gedoen. Ek het maar so af alles probeer, selfs in die sport realm ook. Hockey en tennis en atletiek en rugby en did all of that en dan obviously die koor gesing en Okay, so jy sulke was goed is. Ag, ek het net ek is ek het maar net my daai is oral. My ouers het seker maar net gesê, "Let him figure out who he is." Ja, that's Toe nice. bestaan Dis koor nice. gelos vir tennis en toe tennis gelos om fokol te doen. Okay, so jy het nogal lekker tennis. Om downtime te hê. Oom Fonnie, ja, want hy was nogal 'n kwaai doos geweest. Dis ek like, "Sorry oom, dis is die militêre tennis is nie vir my." Tennis is militêre tennis. Nee, dankie. Ja, yes. Okay, so jy sê het so Ek voel so kak om nie vir jou vrae te vra meer, Nee, want ek voel regtig nou net so. Dis die punt. Dus soos jy sê het soos op gehoor en goed so of meer jouself geleer Ja, as ja, ek guess omdat ek nie 'n vreeslike wiskundige brein is of seker maar die attention span het Ek van dink gaan ek het sit en dit. So dit was maar op gehoor. Ek dink te danke aan my ma wat my maar geleer het is to find the notes en so ek het nie, dit was nie vreeslik reël gebaseerd nie, which I also liked. Want it kept the mystery in it for me as well. Ek het dit nie verstaan nie, I just liked what I heard. Nice. So ek het gehou van daai verhouding met musiek en gitaar ook. So en ek het gehou van it's my outlet. Ek het gehou van, was maar obviously 'n depressed kind soos, I guess, meeste, maar het was vir my uitlaat to express myself and. So ja, so I guess ek het maar net van die min goeders wat ek nie op opgegee het in my tienerjare nie. En hoërskool in Hoërskool maar die 'n bietjie bands. meer van die sport af weg. Nee, ek het nog steeds totdat ek het dit nie so ernstig opgevat nie, maar ek obviously nou maar 'n bietjie atletiek weer en standaard 6 en cricket en rugby. Maar nou, en toe nou nie meer hockey as such of so iets nie, maar Is, toe atletiek het maar weggeval, ek het besef ek raak net te lomp en lanky. Like this is I'm not the guy. No, not the guy. En toe maar toe die musiek ook weer 'n bietjie begin oorvat, want ons het MTBS gehad met Malan, DF Malan, wat nou DFM, DFM Tygerberg, Bellville en Stellenberg. Ons het maar die groot baadjie flash atletiek byeenkoms waar die hele skool sit by die Yes. Ja. Ons het nie daai Ja, het was nogal 'n groot thing. Ons het in die noorde so die noorde. Want dit was ook, maar ons nou was dansies op populêre musiek. Dit is huge speakers, dan pomp hulle daar Kylie Minogue en jy het almal Die is hele skool. gesynchronized, ja. Wow, okay. Ja, die Nee, hierdie was geesbeker. like letterlik die computer nerds in die skool het letterlik soos algorithms geskryf van die seats en wie baadjies moet flash vir imagery om te beweeg. En is net julle stemme wat dan nou krete en Ja, almal sulke- met die krete en maar jam. So ek het een jaar gitaar gespeel, want daar was 'n gitaar vir die opening story en ek dink dankie is wel vir die res van die dag slack. Ah, okay, ja, dis ek. So ek dink ons kon so half af, ons het daar by die heuwel voor die Quarry-gat geklim en by 'n chommie se huis gaan sit en drink of iets. En toe het ek 2 jaar dromme gespeel vir die MTBS ook, want my broer het 'n kit gehad, toe ek net met die gitaar en toe het ek maar kit begin speel en so het was maar so, ja. I don't know what I'm saying. Makes sense These so are just far. sounds I make. Okay. It's making sense. So waar die drama jou gebyt, as jy nou so kan Drama. Drama. Was always there off stage. Nee, my Jy het as was vak gehad op hoërskool. Nee, nie regtig. Ek was deel van so een of twee musicals en goed in skool, so daar was maar So dit was maar altyd al deel van ons raamwerk. En so my suster was nogal inclined tot in sy toe gaan drama swat. So toe is ek nou half bewus van Sy ouer as jy. B-drum in Stellenbosch. Sy is 5 jaar ouer as ek. Ja, en sy was daai selfs as Niels van Jaarsveld daai tyd by so en hulle het uitgegaan vir tyd, so toe ek 15 was, toe het ek nog vir hom ontmoet. So toe is ek nogal blootgestel aan die idee van drama gaan swat. So it was Toe was jy always nog hoërskool. Ja, toe was ek so 15, 16. En toe moes ek nou begin think wat ek gaan doen en ek het nie gedink ek moet 'n gap year in Londen gaan doen nie. I think I'll just lose myself instead of finding myself, het ek gedink. En daar was iets appealing aan drama, want ek wou nie musiek gaan swat het because I didn't really want to understand it as well. I Which was a silly thing to say now. Ek moes maar net. Dink jy so? Ag nee, ek moes at least net ek kan nie reg klavier speel. Ek kan glad nie klavier speel nie, maar ek noodle, sorry. Ek noodle maar om ideetjies te kry, maar as ek net 'n bietjie meer 'n riglyn gehad het van drill net sekere fondamente in, I would have been in a much Ek is 'n better bietjie spyt oor, want ek was op position. jong ouderdom klavier gehad en teorie. Teorie het ek gehad. Nee, of course. 2 jaar en toe is ek soos, okay. En klavier, ja, my onderwyser het letterlik gegaan. My hande toe gemaak, gegaan, wel, jy moet of Rachmaninov. lees of jy moet, want ek het alles op gehoor gedoen. So ek sê, jy mors jou ou se geld. Jy moet of Okay, lees los of dit dan. Ja. Nou is ek soos, fuck. Nee, totally, maar I guess. Maar ek dink om musiek te swat is Nee, ek dink- soos konservatorium toe gaan en staan Nee. Soos fucking Nee, ek het wel van anyway. hectic. Selfs my musiek. Teorieklas of whatever. Nie teorieklas, musiek. Wat was die, ek kan nie eens die titel onthou nie. Ek lekker val vasgesit, want toe was ek nou 'n bietjie in my meer punkerige stage en vasgesit by die lektor en goeters. O, so dis as stuff. Dit was deel van die drama. Wel, ek Ja, jy het dit moes as vak gevat, ja. Ons electives vat om die Wat was die krediete op te titel maak. nou weer? Dit was net so weigerige musiek. Oorslag van I don't know. Maar ek was in NOI ook nie lank drama geswat het, soos ek ook daar O, het. okay. Ja. Hoe lank het jy geswat? Pretty much 'n jaar. Okay. Nee, eers 'n jaar. Ja. Nee, ek was bietjie klasbywoning issues gehad, maar ek het nie, ek het pretty goed gedoen. Saam met Wolf Brits en Alwyn Coetzee en Amalia was ook in my jaar, maar so, maar ek het net een jaar daar gedoen. Toe maar opgeskop, want hulle wou gehad het ek moet my fisies of my prakties oordoen en ek was soos, ek gaan nie. Alhoewel ek my movement het ek saam met te danke aan Wolfie het ons gekom en ek het pretty good gedoen. Dit was maar net 'n klasbywoning ding en toe is ek like, "The system, man." Ja, fuck julle. Ja, so toe is ek like, nee, dit. Ek wou in elk geval eintlik gaan film en TV doen het initially, maar ek kon is of in 'n konservatiewe wyse was Stellenbosch, maar gaan koshuis toe, my ouers was redelik, nee, gaan Stellenbosch, ons was daar. Ken nie. Jy gaan miskien 'n bietjie te veel vryheid hê as jy nou in 'n flat in town gaan bly. So ek het nog gedoen, toe ek opgeskop, toe het ek 'n video shop gemanage in my depressed failure of B-dram. Terug hier in die neighborhood. Terug by die ouers. Video shop. That's something that's also Ek het deur video shops gewerk in my hoërskooljare ook. Okay. Cool. So ek het maar altyd 'n movie lover gewees. Want ons kon alles kyk heeltyd. Posters. All. Selfs posters van movies wat ek nie van gehou het nie. Dit was maar net free posters. Yes. Ja, my broer het op 'n stadium 'n video shop gegaan en dan werk ek. Amazing. En ja, Daai dot matrix printer. Daai goed. Die gaatjies aan die kant. En toe het oorgeswitch DVD to the revolution of the evolution of Dis net sulke balkies met kodetjies op en gaatjies. Yes. Fucking ons was sulke stickers met 'n color coded en nommers. Ja. Was ook iets baie romantic geweest aan daai tydperk van like die pizza plek is gewoonlik naby aan die stacks of die Fucking whatever. reg langs aan. Order die pizza en dan het jy nou 'n tydjie om gou jou mind te maak. Maar as ons 'n nuwe, as ons twee nuwes vir, dan kan ons 'n oue ook kry. Ja, en ons het altyd daai specials. Ja. Ek het gelaat. Yes. Ja, en jy Ag, moet en soos ook jy like you moet have to commit to a film. Jy Jy gaan nie net daar commit, ja. Ons het nou Curate. betaal hier voor ons gaan hierdie kak movie deur. Ja. Al is hoe sleg dit is, ons gaan dit deurkyk. Ja, en dan gaan jy altyd vir die wat jy, nee, ons vat maar weer, want ek weet hierdie, ek het hierdie ek geniet. weet hy gaan, ja. Hoe lank laas daai ene gesien? Ons kry hom free. Ja. Ja, I love that. Ja, nou is dit net soos scroll, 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 begin 10 minute van een. Attention span en preference. En ook, ag man, net die worsmasjien van content wat nou like as jy kyk na die Netflix structure of film of writing en stuff, waar hulle mense met lepel voer. Plotline en goed, want hulle attention is nie daar om actually like om 'n bietjie te sit en simmer and think nie, want hulle is probably I op mean, hulle Insta of wat so. I'm guilty. Nee, I mean, we all are. Ons is tog deel van hierdie weird society. Skaap mentaliteit. Ja, met is nou so ek Bridgerton aan. Ek weet nie hoekom ek dit aansien, want dit is vir my van die Die mees nuwe een. Ja, die mees predictable shit ever. Maar dan dis net soos 'n thing aan die agtergrond en dan ja. O, is vir my. Wat? Ag, toe maar so by die previously on Bridgerton gaan ons in Ja. vang. Wat het die, ek het nog hierdie ou gesien. Ja, dis amazing dat hulle net goed amper moed maak vir mense wat nie regtig belangstel. Ja, net is content. Dan on the other Altyd content. end kry jy dan nou of nog like proper films, maar dit gaan nou nie die het gaan nou miskien nie die turnover maak wat hulle voor gehoop het en of die, maar en dan probeer die Academy maar nou en dan nou ietsie recognize, maar ook nie, want ons sal probably maar net vir die biopic gaan van. Ja. Hoeveel geld het julle ingesit vir julle marketing? Okay, julle kan nie 'n award kry. Exactly. Dankie, Chalamet, DiCaprio en Brody en ja. So okay, so toe nou en jy 'n bietjie weer video shop gewerk Video en shop, goed. toe is ek 'n bietjie jazz workshop toe vir gitaar. Toe het ek by 'n legend, 'n James Kibbe, bietjie gaan. Net toe werk net so 'n bietjie. Let me just lay down a bit of roots for myself. Weer eens maar 'n kakkerige student gewees, maar dit was 'n lekker springboard om vanaf creative te raak. Ek het maar net lekker 12 bar blues goeters geleer, net die bietjie roots van rock en kon vir hom songs vat en hy kon vir my die tablature wys en hoe om dit te speel en net 'n bietjie meer van understanding van dit, maar soos ek sê, nie, ek het die hele tyd sidetracked geraak as ek die goeters moet oefen, because then I would hear something en dan begin ek so half, "Oh, dis 'n lekker." Okay, ja. En dan instead van die exercises doen, die goeters, het ek wel meer of 'n tune geskryf of iets. Waar ek eintlik net musiek en dit So leer. het jy al van vroeg af begin skryf. Ja, ag, ek dink dit was maar soos ek sê, my uitlaat. uitlaat. Ja. So ek dink dit was maar of een van die groot appeal vir my was maar dat ek dit kon gebruik om net iets wat vir my lekker klink en en ek kan woorde Wanneer het bymekaar jy smash en eerste keer iets gerekord? Daar was op 'n Op tape hoërskool, op hoërskool, ek het 'n hoërskoolband gehad met naam Time Spent. Cool. Ja. En ons het so een track gehad wat letterlik op die cafeteria se jukebox was en sulke Oh, goed, ja. cool. Ja, so een song wat ons gerekord het. Lekker lame. Maar ja, Het julle dis reg. gegig? Ons het ja, ons het sulke random tennis club gig. Bellville Rugby Club, sulke was 'n paar sulke giggies gespeel. Okay. Toe was ek in 'n ander band met naam Three Jocks and a Punk vir 'n Jocks kort oomblik. Maar toe was ek nog rugby gespeel en my twee chommies was saam gewees, was ook rugby spelers en my beste vriend down the road was meer half into skating en Okay, ja, man. En laagste broek wat jy kan dra en selfs ook bass gespeel wat daar lê. Chris Novoselic, waar jy barely die snare kan touch. Cool. Ja. Okay. Ja, I'm rediscovering these things as we speak. Good. Is nie Nice. erg Thank goed you. waar mens dink baie nie. Ja. Wat is vir my fascinating om te hoor hoe mense. Het jy van die begin af in Engels geskryf? Pretty much, ja. Ja, ag, ek dink is maar net die musiek wat ek mee aanklank gevind het op daai tyd, want ek was nie toe, I mean, behalwe nou vir Koos Kombuis en sulke goed, was ek nie reg blootgestel aan musiek wat vir my wat aan my, ek weet nie, met my nie vreeslik gepraat het nie. Afrikaanse. Ek was toe nog nie so bewus van Bernardus Niemand en obviously die kerkkorrel goed was meer die latere stuff, die ai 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 en daai. Ah, ja. So en ek het ook nie geweet van soos Rabbit en soos 'n ou old school rock bands, wat is dit, The Bats en so ek het nie geweet van daai goed nie. So dit het maar net vir my maklik gevoel because that was what I was sort of listening to. So Engels het vir my gevoel ook asof dit ook 'n escape was. Ek hoef nie amper te eerlik met myself te wees in Afrikaans. This is a bit removed from you. Removed and I guess ek was seker ook maar net nog 'n bietjie embarrassed om Afrikaans te wees in daai upbringing stage of what, what did you guys do? Ja, I mean, ek dink was maar nog steeds 'n bietjie embarrassment. Nee, of course. Nee, totdat my chommies of die fuck of polisie begin het just change the voice again. Ag, en I guess met daai hele MK upheaval het dit ook toe nou net at least weer took on a new It's definitely personality, a bit I'd like a say. revolution. Ja. Ja, wat baie gebeur. Ja. Ja. Dis slegte hoendervleis. Wat is so? Dis slegte hoendervleis. Nee, ek sê maar Dis al 'n goeie en 'n slegte een. Daar is, dis as jy 'n mooi, soos daai baritone gitaar, as jy 'n mooi F sharp of 'n ding hoor en jy kry so lekker want dit is so mooi. En dan staan die, ek is so embarrassed vir my of vir jou. Horries. Of, horries vleis. Horrievleis. Horrievleis. Wow, okay. So waar Ja, sorry, is a lot to unpack Dis here. Ek fascinating. gaan gou 'n slukkie kom. Wat Ek gaan vir die branding wegsteek dat niemand weet van waar dit kom. Ja, ons sê moet dit try vir response dan net. Dis baie lekker. Maar dis nou koud ook. Ja. I'm just save myself there. Okay. It's 'n keer brand tarnish hier. Ja. So waar het jy toe Was ja, die O, ons is nou eers daar. Aching, waar Eers en dis is van jou so closest vriende of het julle close Ja, geraak? ons was van hoërskool af chommies, want omdat Wynand en François en Henno wat deel was van Aching ook en François en Wynand van Fokofpolisiekar en hulle was in Bellville en daar was ek, Snake Hunter, Johnny, ja, so in DF gewees, so ja, ons almal het maar so in dieselfde mix. Selfs die ouens jonger as ons was of Neil en Leroy en daai van Foot and Dance en so en ja, so daar was 'n hele So julle 'n melting pot van creatives. Almal uit daar uit die Bellville uit. Almal wat so 'n bietjie uit die suburbs uit wil escape met musiek. So of in a way, I guess, 'n voice wou gehad het in some shape or vorm. So ja, ons het mekaar maar altyd geken en toe ek was so na my opskop wat ek dit nou maar net uit die pad uit kry. Na my opskop video shop gemanage en jazz workshop en maar bietjie off the rails gegaan. Ek was bietjie rigtingloos en ek was in a way net of ek het nou opgefok en het selfs wel so creative writing course deur van 'n study ding probeer doen, maar I wasn't there in the sin van emotionally en goed, so ek was net soos eerste module las het. En toe het ek 'n bietjie kak gaan gejaag en toe het my ma vir my gesê, "Alright, luister hier. This is not working. You either leave of jy gaan na hierdie sort of religious camp story to turn your life around type of thing." En toe sê ek like, nee, maar dan sal ek maar die deur kies. En toe het ek sak en pak by die Fokofpolisiekar huis opgedaag in Eversdal en hulle het my daar ingelaat. So ek was daar basically agter die couch geslaap vir so 4 tot 6 maande en toe in 'n kamer ingetrek vir nog so 4 maande en toe is daai era ook toe verby, toe het almal aanbeweeg. En toe het ek in daai tydperk gaan audisie. Ek het baie teater gedoen terwyl ek geswat het, soos in my vakansies en goed. Dus cool mense en as gevolg van dit het Martinus was hom my gesien en hy het my toe laat audisie hier rondom 2005. 2004 lyk my was die dad year of the jazz workshop en die video shop en die kak aan jaag die uitskop. 2005, ja, toe het ek Romeo en Julia gekry saam met teaterstuk saam met Rolanda, Johanna Silje, David Minnaar. Hulle met Kellerman. Dis die cream of the crop vir my eerste groot play. Toe het ek so 3, 4 produksies onder Martinus gedoen. So dit feeste toe en goeders. Ja, toe was dit die hele storie en in daai paar jaar het ek in anyway gesit op 'n paar songs. Ek het vir Henny gevra om saam met my te kom jam en ja, te danke aan die Fokof Connection en Fransjo wat my ook like gemotiveer het to play these songs. Toe het ek begin skryf. Wel, ja, toe het ons pretty much 'n band mekaar gesit en toe Fokof so half op 'n hiatus gaan. Snake het sy arm is gebreek, het ons uit die van uit gespring en sy arm gemangle. So in a way was sy rehabilitation ook om saam met ons te bietjie te jam. Toe is dit vir ons great om en ek ons 'n drummer hê wat hy kan saam met ons hierdie tunes 'n bietjie workshop terwyl hy homself weer steady kry om te speel. Toe gaan Fokof op hiatus, toe sê Hunter ook, like, maar ek wil nog 'n bietjie jam, so kan ek ook kom saam speel. So ek, ja, great. En toe het ek King pretty much 2007 album daar in die garage geskryf. Wat is die plek se naam? Delay. Ja. Ek kan dit nie onthou nie. Daar in Bellville, onder in Bellville. Ja, daar naby aan Voortrekker. Ja, Voortrekker het ons in 'n garage gesit en weed gerook en wyn gedrink en 'n album geskryf. En toe gaan record einde 2007. Oh, nou is ek maar gepraat. Ja, sê. In 2008 is dit gerelease. Dit is single te danke aan die connections met Rhythm Records deur die Fokof ouens. So daar was at least a community that helped. Wat al deur dit is to help facilitate the rollout. Ja. I have a question for you. What does it take to make a good podcast? Guests? Lights? Yeah, sure. But none of that is going to be any good if you don't have good sound. But we have good sound thanks to Bothner's Music Store, who gave us these beauties to record with, makes it sound as great as it does. So check them out, Bothner's. And while I've got you, please like and subscribe. if you don't want to miss another episode, and it will help us make more content for you. Let's get back to the episode. Sê my, toe jy nou die dag besluit jy gaan nou aansoek doen vir Stellenbosch drama, was dit iets wat jy moes, nee, of jou ouers was soos on board? Ja, nog ek Is is dit? met my suster, sy het haar honneurs gedoen. O ja, ook al. okay, so ja, So okay. I mean, she did it the right way. She kind of laid the Ag, en hulle het geweet wie ek is. So my ouers het geweet dat hulle het my nooit in 'n boks probeer druk nie. Hulle het En met jou geweet ek suster is ook? maar 'n So, hulle het nie 'n so 'n oomblik gehad van, "Oh, dit is nou 'n moeilike path om te kies. Yes, hoe gaan mens nou?" Ek kan nie reg onthou nie, omdat ek, ja, wat was ek? Toe ek standaard 6 kom, toe sy al eerste jaar. So ons het baie ons het 'n goeie verhouding gehad, maar ek, soos ek sê, ek ja, dit was maar altyd drama. Ek bedoel, ons is ook 'n predikantsfamilie, so dit is maar altyd drama. You're sort of carrying the community wise, Performativeness. jy bewus van wat aangaan in die gemeenskap. En dis 'n loaded pos om 'n predikant te wees, so en 'n predikantsvrou te wees en dan het jy nog kinders wat expressive en of net veral ene wat 'n bietjie die boundaries push ook. Wel, nee, 'n paar, my broer ook, maar so ek dink is maar dit was altyd drama en ek dink dis seker maar my suster het geweet she's got her head on her shoulders en sy het dit gedoen. Ek toe nou nie, maar toe het ek in anyway Ja, you find a aangehou way. speel. So regardless of ek toe nou 'n graad gevang het of nie, I'm still acting, so. So dis seker maar net iets wat ek nie wou opgee nie en gelukkig genoeg opportunities gehad het om hand tot mond deur hierdie industrie te probeer move. Ek weet nie eens wat die vraag was nie. Doesn't matter. Ramble, ek is of nervous nou myself so Nee, te chill. herontdek. Okay. En so een wat jy sê nou maar jy kan net een kies, music or acting. Ag, dis Sal dit twee moeilik wees? verskillende. Ja, is twee verskillende. Ek wil so of nie dat een van die twee regtig soos werk voel nie. En So ek dis dink nice as mens, ja, twee so, te hê, dat so I kind of want, ek weet nie of mens ooit die balans sal kry nie, maar I think it's something to strive for, and in that strive, the journey, dink ek gaan nogal, ek probeer. Dis ook nou te laat vir my om iets anders reg te try Ja, doen. nee, die Ek skip is is nie- uit die hawe uit. Ek is nie 'n ou wat kan teach nie, want ek was nie 'n goeie student nie. Ek is nie sulke goeters. So ek is nou maar net probeer maar net nog steeds my plek in hierdie wêreld en industrie vind. Want dit is maar tough in hierdie land. I guess in beide. En met die constant ever changing consumption van die kunste en legislations op die kunste en Soos snaai word. rebates. Ja, daar, there we En, go. ja. So jy sê musiek is dan 'n bietjie makliker amper. I mean, you kind of have In a way, maar ek dink ons nogal baie, omdat dit dis jou eie spreekbuis, dink ek ons nogal baie meer, ja. Ek weet nie, dis verskillend. Like dit is baie meer, dis of expressive in 'n persoonlike manier meer. Waar ek dink in acting kan jy 'n bietjie deur ander karakters jouself express of vind en deur ander mense se woorde en goed, you can Ja, ek word baie selde nervous as ek moet act, maar as ek moet sing, yes. Want jy weet, Amazing. ja, dit is nog iets wat of obviously van 'n deeper core. Ja. Ja, dit wissel met my. Partykeer is ek kak nervous om te sing, partykeer absoluut niks. Partykeer is ek kak nervous om te act, partykeer is ek net throw it away. Ja. Just Throw it away. probeer maar genoeg like research en studies doen rondom 'n karakter en dan moet jy dit maar throw shit at the wall and see what sticks. Kan nie te rigied wees nie, jy moet wel fluid wees en present, I guess. Ja. Nee, ek geniet beide, want soos ek sê, dit is toch al twee different beasts, maar met musiek deesdae, jy moet gig. Regtig, especially in hierdie land, jy moet gig om 'n income te hê en ek het nie nou regtig 'n unit wat vreeslik gig is, so ek werk daaraan om vir my of meer 'n session band bymekaar te kry. Dat as ek op 'n produksie is, dan disappoint ek nie 'n band wat committed tot iets nie. Dan kan ek fokus op produksie van acting en as ek al 'n dead time is en ek weet daar is 'n bietjie musiek om te gaan jol, dan kan ek op 'n toertjie gaan of so that's the dream, maar getting there is another story. So ek probeer maar 'n bietjie skouer aan die wiel sit hierdie jaar. In 'n sin van musiek weer, finding a new voice in a way. Is daar so 'n spesifieke approach of go-to wat jy het om te skryf, om iets te skryf? So it's just Ag, ek het al besef dat ek om dit te force is nie die antwoord nie. Maar partykeer is, partykeer moet jy gaan sit and even if you get nothing done, was dit belangrik om miskien, maybe something sticks in the subconscious. So maar ek het soos gewoonlik so 3 ure window. If something doesn't really happen in 3 hours, I think then you're just going to beat a dead horse. Of jy gaan dan van daar af en dan gaan jy begin flagellate amper van "Maar ek hoor eers kak" of. Ja. Kry niks reg. Then like let it lie. Kan los dit af. Dit gaan simmer in anyway heeltyd. Dis op al wat mens dan eventually kan dink. Just Hoekom werk daai line nie? Wat throw, ja. Throw the pebble in the water. Ja, so dis maar jy ook op die begin met oomblik, of chords of goed of is Ek is maar meestal musiek based, voor melody based voordat ek regtig lyrically. Partykeer gebeur dit aan die ander kant om, maar ek is maar meer melodic based en dan voel ek daar lê 'n phrasing of iets en dan partykeer sal 'n line your guide into a theme of 'n ding wat jy kan explore. Maar soos ek sê, mens voel my elke keer as ek van voor af begin. Partykeer is elke liedjie so half like, het ek al 'n liedjie geskryf? Hoekom, wat gaan hier aan? Is daar 'n lekker riff of is daar 'n lekker tune en 'n nice melody, maar wat wil ek sê of wil enigiemand dit hoor of ja, sulke goed. So nee, ek dink ek moet maar net die bokse tik van I have to like it en ek moet saam met lekker mense collaborate, want ek is nie goed op my eie nie. Ek soos Really? ek sukkel op my eie goeders klaar te maak. I need seker maar 'n sense of approval ook van my peers, maar ook I need some support, Ja, kind of. some support. Ek het wel sulke amazing mense om my. Why wouldn't I bounce ideas around with them? So so ek dink ek is nou maar net in 'n transformasieperiode van ja. Ja, net baie keer vir daai mense om jou te kry om dit Ja, pull net through. iemand wat sê like, "Hey, daai is lekker." En dan "Regtig? Oh, cool. Alright." Dan glo jy sommer ook, "Okay, dit is lekker." Ja, okay. That's all I really needed. Ek het nog skak, maar alright. Exactly. So nee, ag, ek dink ja, soos ek sê, dis maar ek dink ook omdat die landscape so verskriklik verander het, die soundscape, is dit gaan ek maar ook en ek is nou midlife basically. Ek is 41, ek raak 42 in Junie, so ek is nou nogal op 'n transition en die wêreld is weird en dinge het tog dramaties verander. Ek bedoel, ek weet dit doen altyd, maar ons, soos ons nou vroeër gepraat het, ons is nogal deur 'n crazy loop van vinyl, basically vinyl to digital. En die manier soos streaming en goeders en royalties en residuals en sulke goed. Maar met die acting side ook is like op 'n local level is dit moeilik om 'n bestaan te maak as 'n akteur. Jy kan nie net act nie, jy moet allerhande hoedjies dra, want die compensation is maar redelik poor en want hulle soek content en hulle wil kanale volmaak en goed so, selfs die gesoute national treasures partykeer sterf sonder mediese fonds en sulke goed. Ja, En dis dit is hectic. tragedies. Tragies. Tragies, ja. Ja. Sorry, let's not even. Ja, ek meen toe ek met my ouers sê ek gaan drama swat, obviously hulle was soos, "Ja, sure, we support it," maar dit is maar daai Facepalm emoji. Oh, fuck. Ek hoop dit werk uit. Ek het geweet hierdie dag gaan kom. Maar gaan vind jou vlerke. Ja nee, ons gaan nie jou keer nie. Jy moet doen wat jy moet. My kind, ag, wees maar net matigheid voor oë. Ja, dit is ag, ek is tog nooit spyt dat ek het. Nee. Nee. Ja, ag, ek dink mens moet seker maar net sagter wees met jouself ook. Want dit is nogal 'n brutal industrie. Ek dink musiek en die rejection is hard if. Ja, ek dink is die deursnee mens op. 'n daaglikse basis die rejection vat wat ons aan blootgestel. sal hulle nie dit baie lank hou nie. Ja, true. Ag, en selfs ook net met ons, soos nou praat in the modern conversation of social media en couch critics en trolle en like, yes, I mean, jy kan nogal en mense wat sommer in jou DM's inklim om vir jou like Really? regtig te drill oor dis selfs jou fisieke voorkoms en sien. nou, dat iemand jou Sommer net kan body shame in your DMs and shit, and you're like, just, "Wow, really? Well, you don't have to fuck me." Ja, like, buy me a drink at least. Shit, dis ek het ook uit 'n karakter gespeel. Ek het op my een international One Piece het ek in die eerste seisoen het ek 'n klein karakter gehad, maar dis seker nou nogal 'n super fan karakter Nou, it's vir 'n huge. oomblik. Woe! Het die mense my verslind, vir die wolwe gegooi daar. Hulle het yes, ek was sommer Ja, nee. Maar gelukkig was ek toe al ouer en is daar deur rejection en goeters. Still stings a little, maar jy kan weet nou al. Te sien dat, what the fuck have you done? Fascinating. Maar mense was gaan like, "Hoe durf jy hierdie karakter speel?" As jy like, ek het nie myself gecast nie, dus. I went through a process and It I worked got here. I'm sorry it's not to your wie is liking jy? of the animated character. Ek bedoel, en dit was net my physical appearance wat enigiets kon. Maar ek meen, soos die persoon vra like, Anyway. "Oh, sorry, who are you?" Like, are you the Ja, ag, maar dis was nou lekker om al agter jou Ja, ja, ja. jou safety net te sit en drolle te gooi. Daai apies wat so pis op jou deur die hok. Ja, ek's kakbored by die werk. Kom ek gaan maar kak iewers. Hey, jou vet doos. Ja, dat is like, "Wow, where did that go? I don't even know you." Jammer dat ek jou lewe so ontsuur het. Ja, gaan hulle raai by die huis. What the fuck? So nee, dit is maar ek dink dit is 'n emosionele rollercoaster. En ek dink as mens al klaar bietjie ly aan depressie en seker maar a tad of bipolarity in some cases, ek dink jy moet seker in a way wees om hierdie job te kan doen. You need to be a Ek dink ook so so. bietjie. Ja, mens wil dit nou nie romantiseer en sê we need to suffer for, maar Nee. was maar 'n bietjie van 'n Ja, en dit, ag, dit is net so hard, is 'n heavy ebb and flow. Dit is meer soos 'n cascade en 'n climb partykeer en jy kan nogal gaan van tot Ja, partykeer dan kom hy I don't golf, want né? to breathe anymore. En dan jy so, ry die golf en jy is soos, "Fuck, okay. Nou het ek dit." En Maar dan leer jy ook like soos, "Oh, dit gaan nou goed. Wat the fuck is op die horison?" Yes, dan kom daai. Dan is Ek jy is soos nou like iets gaan gebeur because I'm feeling alright. Yes. Dis am sad, né? Feeling secure. What is going on? Ja, waar is die catch? What the fuck gaan nou? Wat is die Truman Show? Waar is die kamera? Leon! Classic. Die kantoor, what a show. Albert, I love you. Of so, ek het nou nog nie Nee, actually. dis regtig. Okay. Ek moes audisie daarvoor, maar ek was net soos, daar is niemand anders wat hierdie rol kan speel as Albert. I see. Pretoria is what a legend. Nee, ag, ek het hom gelukkig ongelooflike mense al ontmoet deur beide. Ek het die land gesien, ek het stukkies van die wêreld gesien. Maar so dit is 'n ongelooflike gift. Kry ek kans om met jou te praat. Ek het al teenoor jou gespeel. Ja. Het jy actually al gespeel? Ons het net vinnig in Projek Dina ons hulle ondervra. O ja. Daar in Sunset Beach by daai guest house het ons geshoot. Ek dink dis die guest house, wel, een van daai guest houses waar Thabo Bester haar vrou vermoor het in Sunset Beach. Hectic. Ja, ek het dit soos op die dak is ek like. Maar toe sit ons nog in Sunset Beach. Toe is ek soos, "The fuck was dit? Was dit miskien daai plek waar ons geshoot het, maar dit is net hier 200 meter van." Okay, ja. So die eerste keer wat ons van ek eintlik weet Was dit met, ek dink jy het Wardrobe Son Murg gedoen op ander mens. Yes, see. Daar Dat was is ook harde net werk. so. Ja, what a shoot. Ja, nee, daar was malligheid. So ek sê ja, man, elke ding is 'n journey en partykeer vergeet mens wat baie keer is ek like soos like, you've got nothing to show for it. As ek so teenoor myself Ja, mens en dan gesels jy oor dan sê ek soos, ja, maar daar is tog, ek het eintlik al baie gedoen in 'n sin, want dis maar net like in daai down pockets of voel jy so. Absoluut useless en unwanted. Ja, ek verloor 'n bietjie perspektief, so, ja. Ja, so, dan is dit moeilik om kreatief te wees, dan is dit moeilik om op te pitch vir en ook as jy vir 'n lang tyd deur rejection gaan van nie rolle kry nie, dan begin jy dink like, am I out of favor here? Does anyone really want to see me do this? Ja. Maybe it's time to call it. So dan moet mense soos like, shut up. So wait, so Rook is al, speel gitaar of swem in die see of iets, don't Just overthink break it. the cycle of self-abuse. En dis kan maklik stuck raak. Maar dit is moeilik, want die situasie en die aard van industrie is so geared towards making you feel very great about yourself. Ja, maar jy kan Sarcastic. sien, ja, nee, maar ek kan Totally. dink like soos Bad. on one side kry jy die egotistical diva mense wat like soos almal is beneath hulle type of en dan sê jy amper like, Want what it's did you surprising in Suid-Afrika. So, Daar is 'n paar, ja nee. daar is 'n paar wat jy met Yes. mooi trap. Ooh, heilige grond. En dan is dit soos, the fuck? Ja, what? Your shit doesn't stink. Ja. No, it does. So, ja, en dan aan die ander spektrum is daar, is dit heavy. Ag, en dis obviously mense wat nie regtig sal inpas by 'n tipe van 'n strukturele 9 to 5 job nie. Behalwe as jy in 'n cinema, ek dink baie keer gaan mense like, alright, ek gaan net die kontrak teken vir die sepie. Want ek wil net bietjie kan asemhaal vir 'n tyd en weet dit was consistent pitch up, do the job, get the paycheckie en Jy het al 'n paar sepie. Ek het stunts gedoen. Ek wil Stunts. nooit te hard commit. Wat is jou langste? 3 weke. Okay. En dit was so of okay. Ek was soos like, hulle het gegaan, die karakter is terminaal, toe gaan ek soos, I'm listening. Okay, dat my aandag. En so aan die einde van die jaar was niks aan die gang vir my daai tyd nie. Dis 'n 3 weke arc. So dit was lekker. Want ek moes ook, ek het toe nog nooit in studio soap gedoen nie. Ek het op Suidooster gefeature en dit was 'n amazing experience net om te sien hoe daai mense operate en Ja, ja. die ander tipe level van dissipline wat daai mense moet hê en dit is nou nie vir my die mees kreatiefste Nee, wêreld maar obviously nie. Maar also you don't take your work home with you. Jy gaan nou nie in die nag gaan top daar oor jou karakter so. Ja. Well, no disrespect to anyone. Nee. Like actually massive respect. Ja, dit dis 'n is craft en 'n Ja, dit is 'n moeilike ding op sy eie. is, Daai mense nail it. genre. So dit was 'n goeie leerskool Dis weer. waar ek wel- Maar ek voel maar net nie soos my wêreld. Ja. Dis waar ek wel nervous geraak het oor acting, want fuck, dit is soos Nee, daar is ook like almal wat so staan en weg en dan count hulle know down. your en jy is lines, soos, hit your "Wat marks. is die line, wat is jy fucking En kamera, kamera. Ja. En ongemotiveerde movements baie keer net om die line. Soos die hele koreografie agter dit in daai klein spasie is nogal, it's quite a dance. Ja, hoor, jy kan nie asseblief nie vorentoe kom as jy die hele speech doen nie. Okay. Ja. Of like luister, jy beweeg jou kop te veel. Just lock down, say the line. Dis ook like ek wil daarom iets voel. Ja, dit is nogals fun om in daai parameters dan wel 'n manier te kry om te voel, okay, I did something. Ek kan het, ja, so 'n bietjie, 'n edge daarop sit of 'n bietjie emote in 'n ander way of Nee, dit is definitief 'n wêreld waar jy kan explore, maar sukses is maar tough. Selfs met teater voel ek ook so, ek kan so in en uit beweeg. Ek kan 'n produksie doen, die fees run en dan bietjie weg beweeg. Want daar is ook nogal 'n commitment. Ek love die art form. Ek hou baie meer van film en TV werk vir my persoonlik. Okay, as teater. Ja. Huh. Ja, want ek kry in a way daai kick deur die musiek, die live performance ding. So I get the audience interactions, behalwe dat teater is nou nie so audience interactive per se nie. Maar jy kry so of die wat die transaksie van energie kry jy of uit dit Feedback. uit musiek uit. So teater is en ek dink dis net, ek geniet dit, ek love it. Ek hou daarvan om 'n arc of klaar te maak ook, soos om elke dag en aand of whatever deur daai selfde arc te gaan is great because it's ever changing. It is it's a moving being. Jy kan nie elke aand letterlik dieselfde voel en speel nie, maar ook like is 'n moeilike ding om maar feesruns te gaan doen met wat sulke like hap uit jou jaar uit. So as jy commit tot iets, dan moet jy maar seker wees in 'n way. Maar nee, dit ook what an art form en ons mense wat ek admire verskriklik in daai wêreld en ek sal dit weer wil aandurf op 'n stadium when the opportunity, wanneer die regte tyd en opportunity arises. Ja. Ja. Awesome. Sê vir my, I mean, ek sê elke keer hier is 'n Dit voel vraag. soos terapie. Is dit? Oh, that's not a bad thing. Ja, maar. Ja, Toe maar, ek moes op 'n Ek word Ek moes op 'n show saam met Amore, daai moes ek gaan fucking bangs rook het en ek moes 'n dab gedoen het terwyl ek saam met Amore Becker, soos, want hulle het volksvreemd gedoen, die show. O. En hulle verskillende taboos of whatever gedoen. Toe het ek die marijuana een gaan doen. Dit was soos, ek weet nie hoekom ek dit gedoen het nie. Dit is ook so koud gerook en jy sit met ook drie kameras en Amore Becker so: "So Ludo, voel jy nou kreatief?" Dit is net soos, ek sweet Was so ek. bullets en jy is hier langs. So dit was bietjie miskien 'n slagyster wat ek op myself opgeset het. It's. Box tick. Okay, ja. No, did that? Ja. Cool. Gaan nou nie die memoir maak. Daar moet iets op wees. As jy kon drie dinner guests kies. That one. Ja, ek weet, dis een van daai, maar ek love Is it it dead om or te vra. alive? Is Dead or alive. Is it Drie local? dinner Is it guests. dead or alive? Oef. Enigiets. Shit, dis moeilik. Ek dink ek sal nog vir Jeff Bridges around wil hê. Hy lyk soos 'n cool cat. En nie net omdat hy the dude was en 'n fantastiese akteur nie, hy lyk soos 'n sweet mens en asof hy nogal cool wyshede het en kan snaaks wees maar ook ernstig en ja, ek dink Jeff Bridges. Nice. En dan, sjoe, dead or alive. Ek kan nie ek dink legends is like just true legends, dink ek, is 'n bietjie moeilik. Ek dink sometimes they have like kan jy nogal disappoint. Ja. Jy hoor altyd like soos, "Oh, ek idolize daai persoon," like my so dood. Ja, dis fucking ja. Ek dink ek sou nog wel vir Phil Lynott van Thin Lizzy ontmoet het, maar hy is obviously meer van 'n joller cat geweest, die Irish colored orphan bassist vocalist van 'n rock band in die 70s, Thin Lizzy. Ek dink ek sal nogal sy storie wil hoor en het sal probably nogal 'n jol wees. En dan Catherine O'Hara, wat nou net. Ek sal definitief vir haar, wat nou net oorlede is. Ek sal definitief vir haar ook around wil hê. Just hear what. Ja. Ook ja. Anyway, so much fun, dink ek sê. Ja. Lekker. Hoeveel het jy al? Moet jy ook hierdie vraag beantwoord elke keer? Nee. En dan is dit elke keer Ek drie sê ander nooit. mense. Ja, dis nogal 'n posisie. Ek Ek gaan love ook op het pad met huis toe vrae. gaan ek so gaan like, "Oh, ek moes Ek gesê." moes gesê het fucking. Is daar musiek wat jy luister wat jy van iemand anders sal sê jy luister nie? Wat jy so of 'n guilty pleasure? Nee, regtig nie. Ek sal gaan Mind jy redelik nie? koop. Ja, ek luister op die oomblik nie so baie musiekie omdat ek so bietjie of in 'n skryf phase is. Dan voel ek amper net half asof, I don't know. Ek dink ek moet seker maar net weer my voete vind in die sin van omdat mense so in 'n rabbit hole ingaan partykeer en is veral as jy nuwe goeie soek. To find something you like is nogal tough en dan Maar nee, daar's niks waar ek embarrassed is nie. Ek het nou die dag vir die eerste keer daai Miley Cyrus en Fleetwood Mac, well, Lindsey Buckingham en Mick Fleetwood se song saam gehoor. Wat is Secrets of so iets. Versus ek het met daai chorus bang. En ek hoor Lindsey Buckingham probably vir Stevie Nicks geskryf en as 'n jonge Stevie Nicks daai gesing het, sou dit the roof afgeblaas het. Maar ek dink daai chorus, 'n goeie pop chorus is altyd vir my fantasties om te hoor. Van mainstream ook. Maar nee, verder is ek like Influences ek love wat die jy Deftones is ek Okay. Cool. Influences, weet ek nie meer reg. Ek kan nie meer reg sê Changed them. so erg presies nie. Ek dink dis maar half goeie wat vir my half lekker klink, voel ek nie noodwendig ek kan nou presies tie aan. Ja, daar's As ek ek het so speel baie nou dat jy Ek dink dit is maar so half alles daar in 'n drom gegooi en obviously you will hear Certain influences, maar ek gaan nou nie, ek wil dit nie so baseer op. Ja, dis half 'n subconscious ding amper of you sit down en jy Ag, en deesdae is references maar meer production en goed. So dis nie regtig of tone of Maar jy skryf. Ja, ek gaan nou volgende week 'n bietjie kamp. Ja, ek gaan 'n bietjie kamp vir 'n week in wildernis en ek gaan die gitaar saamvat en 'n boekie en 'n boek en ek gaan langs die rivier en ek en my vrou, ons gaan vuur maak en chill en asemhaal en ek wil dan net kyk of ek 'n bietjie 'n paar idees weer kan neerjot. Ja, was er nou 'n paar keer in studio, maar ja, dit moet nou 'n bietjie optel. Want ek wil so van die Afrikaanse sy iets skryf. Ja, ek dink dit is tyd dat ek net genoeg songs het om 'n lekker set bymekaar te sit om kan Afrikaanse goeters te speel en dan wil ek die Engelse goeters, dink ek, is maar meer my passion projects, want jy compete met die res van die wêreld basically en om jouself gehoor te kry past South Africa kort jy nogal geld om algorithms te tweak en dan val jy daar op random playlists, maar you might never get heard by even if it maybe it is actually good. But maar net om gehoor te word is 'n moeilike storie deesdae. En jy kort nog 'n team agter jou wat, ja, jy kort geld. Ja, nee, ja, dit is. Ja, dit maak die Afrikaanse mark nogals lekker, daai loyalty en Ja, exactly. Ek dink jy kan het least gehoor trek hier net met wat jy al gedoen het in 'n sin van om nou probeer nuwe territory slaan, maar you can always dream. Ja, maar I mean, Aching did pretty well. Ja, thanks, man. English only band. Ons speel nou, weet nie wanneer hierdie uitkom nie, maar anyway, ons speel die 12de Februarie, of wel, as dit nou na dit uitkom, is dit obsolet. Ons speel môre aand speel ons Daisy Jones en Saterdag speel ons District in Town. Okay, lekker. Ja, en ek en Frank Freeman speel die 26ste Februarie by die Boer. Ek en hy het ons het die Eetkreef herlewing in Johanneskerk saam gedoen, maar ons Doen julle weer doen nou so 'n mixed bag van goed, maar ons gaan nou, ek dink ons gaan 'n bietjie craft en 'n lekker ook so wel vir meer Afrikaans orientated set uit verskillende artists wat ons respekteer. Awesome. Moeilike vraag, maar is As jy enige van hulle maar. Jou favorite song? Ek weet. This Must Be the Place, Talking Heads. Okay. Wow, jy is die eerste gas wat soos kan. Ag, as ek nou. Behalwe Sintyn met the Sweet Symphony. Huh? Yes. Ja. Okay. That was good. Ja, But the Sweet dat is Symphony nice. is an unbelievable song. Maar ek bedoel, jy wil dan nie, I mean, daar is obviously ander songs ook. Ja, maar Wat this ek is the op place. 'n ander dag of op 'n Talking ander, Heads. miskien oor 'n minuut sê ek iets anders. Maar Ja. nee, This Must Be the Place. Oh, that song just makes me feel, everyone feels so good. Okay. Kan nie sing nie. My stem is in die box. Jou stem is in die boks. So ja, dis hom off the bat. Awesome. Well, dis, ja, thanks, Lano. Thanks dat jy kom chat het. Thanks, man, ek voel nou slightly sort of Like violated. soos violated Really? en relieved en probed. Maar ook so afligtig. Prompted. Prompt. Okay. Prompt. En my geprompt. So. Lekker. Well, Nou, baie dankie. sien Dankie dat jy my uit om- genooi het en dankie julle wat daar agter die kameras die werk doen. Baie En welkom hier. dankie dat ek hier by jou kom kuier en Ja, thanks. Sien very, uit very vir cool die space. nuwe musiek someday. Ag, dankie, man. Ja. Ek hoop, ja, sterkte met die party, man. Ek hoop mense die pot gooi, hè. Ja, nee. Ek hoop mense het like regtig support it en Ja, dankie. Ja. Laat weet as jy weer wil gesels. Okay, cool. Nice. 'n Volg op. Ja, Lekker. 'n fok op. Ja. Oh. Fok ops kan ook cool wees.